In die vroeë 1900s, toe die veldbrande van die Tweede Vryheidsoorlog nog nie geblus was nie, het 'n ander vlam begin smeel, een wat sou brand in die geheue van 'n volk. Die Britse Ryk, vasbeslote om die laaste weerstand te breek, het vroue en kinders uit hul plase gehaal en in kampe geplaas. Nie toevlugsoorde waar hulle veilig van die oorlog sou wees nie, maar moordkampe, konsentrasiekampe. Meer as 34.000 Afrikaner vroue en kinders sterf in hierdie kampe, nie deur geweer of swaard nie, maar deur siekte, honger en verwaarlosing. Wel mans wat aanhou veg het teen die magtige Britse Ryk, was die bittereinders genoem. Net so het die vroue en kinders in die kampe met onwrikbare moed en vasberadenheid as bittereinders volgehou. Op 31 Mei 1902 het die oorlog geëindig. Die bittereinders het hul gewere neergelê, nie omdat hulle oorwin of oortuig was nie, maar omdat hulle hul families en volk teen 'n volksmoord moes verdedig. Hierdie dag, Bittereinderdag, is 'n herinnering van die prys wat vryheid mag verg. Dis deel van die Afrikanerse kultuur. Nie 'n oorwinningsdag nie, die herinnering van ons volk se lyding, volharding en loyaliteit. 'n Identiteit wat met bloed en in vuur gesmee is. Op 31 Mei onthou ons nie net wat gebeur het nie, ons onthou wie ons is.